Welkom by ons gids oor die gebruik van netwerkdiagramgereedskap in Microsoft Project. Hierdie video sal jou help om te verstaan hoe om visualiseer projekttake, hul afhanklikhede en die algehele werkvloei vir beter projekbestuur en beplanning. Om toegang te verkry tot die netwerkdiagram aansig, begin deur Microsoft Project en maak jou projekleer oop. Navigeer na die bekykoortjie en kies netwerkdiagram om vertoon jou take in 'n netwerkdiagramformaat. Die aanpassing van die netwerkdiagram is belangrik vir duidelikheid. Gebruik die uitlegoortjie om take en nodusse te rangskik vir beter sigbaarheid. Voeg take maklik by of wysig hulle deur hulle te sleep en te laat val. Regsklik op take om besonderhede of afhanklikhede te wysig om jou projekplan op datum te hou. Die vaststelling van taakafhanklikhede is van kritieke belang vir projekakkuraatheid. Klik en sleep van een taak na 'n ander om afhanklikhede te skep, soos einde tot begin of begin tot begin verhoudings, en wysig dit soos nodig. Analiseer jou netwerkdiagram om te verseker dat take in die regte volgorde is en dat afhanklikhede korrek is. Dit hou jou projekplan ongeskonde. Om die kritieke pad te verstaan is noodsaaklik vir die projektydlyn. Fokus op take wat voltooiingstyd beïnvloed om aflewering te optimaliseer. Ten slotte, die gebruik van netwerkdiagramgereedskap in Microsoft Project verbeter projekbestuur deur 'n duidelike visuele beeld van taakvolgorde en afhanklikhede te verskaf. Die aanpassing en ontleding van hierdie diagramme verseker georganiseerde take en geoptimaliseerde tydlyne. Dankie vir die kyk.